Dis. Lekker boys. Dis Paasfees, soos julle weet, en dis altyd wat gaan die kinders doen? Kom ons hou hulle besig. Kom ons doen iets nice. Ek sien baie mense sê, hoorie, maar hoekom steek julle nie vir die kinders paaseiers weg in hennies nie? Nee. Ons gaan nie kinders incentivize met suiker nie. Dit raak chaos. En as ek daar moet sit en 'n kind kruip hier rond, dink ek sy wil my handsak steel, gaan lei tot konflik. Ons het gedink aan logistics. So vir onder R50 is jou problem solved. Jy kom by jou naaste Hennies uit en jy bestel 'n kiddies milkshake en jy kry een van hierdie sakkies. Dis 'n lekker paaseiersakkies vir jou kind om paaseiers te gaan soek op 'n ander plek. Was baie nice en hy kan gebruik word vir allerlei goed. Jy kan ouma se valstande bêre, oupa se glasoog, die tannie se kateter, wat jy ook al wil, hier insit. Jy kan hom lekker inkleer al by die huis. So kom by jou naaste Hennies uit, hier oor Paasfees, vat die kinders vir 'n milkshake en kry so 'n sakkie. Jy kan jou sleutels ook daar insit en jou foon, dan word dit ook nie weg nie. Ek het die een gedoen. Nice. Hey.